Moenie balans verloor nie. Prediker 3 verse 4 en 5 sê: 'n Tyd om te huil en 'n tyd om te lag, 'n tyd om te rou en 'n tyd om te dans, 'n tyd om klippe weg te gooi en 'n tyd om klippe bymekaar te maak, 'n tyd om te omhels en 'n tyd om ver te wees van omhelsing. Die lewe is vandag baie veel eisend. Werkgewers eis meer ure, vele dringende dinge vra aandag, terwyl tientalle boodskappe op ons sosiale media wag. In die proses om by die dringende dinge te kom, kom ons nie altyd by die belangrike dinge nie. Die wiel van die lewe het speke vir werk, gesondheid, die gesin, ontspanning, persoonlike groei, geestelike dinge en 'n sosiale lewe. Gee jouself 'n punt vir elkeen van hierdie aspekte en jy sal sien hoe uitbalans jou lewe is, ons almal sin is. As ons werk nie gebalanseer word deur rus en die ander prioriteite van die lewe nie, sal ons wiel begin waggel, al hoe meer so, tot dit breek. Nee, ons moet hard kan werk, maar ook deeglik kan rus. Ons moet ook kan groei, kan kuier en bid. Dis ook belangrike dinge. Kom ons bid saam. Hemelse Meester, U het gekom om aan ons die ware lewe te gee, diep, bevredigende lewe, lewe in oorvloed. Help my om daardie lewe te vind deur U Heilige Gees. Amen. Die Here seën jou.